Baie groot dankie aan die Smith Auto Group in Bloemfontein wat die Lewe met 'n Rede bediening help moontlik maak. Het jy al agtergekom wanneer raak jy die meeste bewus van jou selfoon se battery? Ja, jy's reg. Wanneer die foon se battery begin pap word. Wanneer jy weet daar's nog so baie om te doen en jou foon se battery is vinnig besig om af te loop, dan raak jy half bekommerd. Partykeer selfs paniekerig, want die foon se battery gaan dit nie hou nie en jy het hom so nodig. So ons raak bewus van die foon se battery wanneer die battery pap raak. In dieselfde asem, wanneer gryp jy na jou selfoonlaaier? Juis wanneer die selfoon se battery pap is. Nie waar nie? Dit is wanneer ons vinnig na ons selfoonlaaier toe hardloop en hom inprop, want ons wil net nie van die lig af wees nie. En ek vermoed ons hanteer die volgende vers baie dieselfde. Waarna verwys ek? Filippense 4 vers 13. Ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee. Nou hierdie vers is seker een van die mees aangehaalde verse. Dis seker een van die meeste verse wat op kaartjies verskyn of op images verskyn. Dis 'n baie bekende vers wat ons baie maklik rondstuur. Maar ek vermoed ons is geneig om Filippense 4 vers 13 te gebruik soos wat ons ons selfoon se laaier gebruik. Wanneer die lewe moeilik raak, wanneer die lewe ons 'n bietjie boelie, wanneer ons 'n bietjie buite beheer is, dan gryp ons Filippense 4 vers 13 en sê, Here, ek is daar, dankie, ek is tot alles in staat deur U wat my krag gee, so ek sal ook deur hierdie krisis kom. Maar as die lewe glad verloop, as alles mooi loop, dan vergeet ons so bietjie van Filippense 4 vers 13. Ons het dit nie eintlik nodig nie, want nee, ons kan uit ons eie krag leef. Ons kan ons planne werk uit. So ons is min of meer in beheer. As ons egter die twee verse bo Filippense 4 vers 13 lees, dan besef ons Paulus skryf nie hierdie vers soos wat ons dit baie keer as 'n laaier, 'n selfoonlaaier gebruik nie. Luister bietjie saam met my na hierdie verse, vers 11 en vers 12. Ek sê dit nie omdat ek gebrek ly nie, want ek het geleer om my in alle omstandighede te behelp. Ek weet wat armoede is en ek weet wat oorvloed is. Van alles het ek ondervinding, om genoeg te hê om te eet, sowel as om honger te ly, om oorvloed te hê, sowel as om gebrek te ly. So wat sê Paulus? Hy sê nie, ek is tot alles in staat wanneer ek gebrek ly nie. Bietjie voor dit nog, vers wat ons nou nie gelees nie, wanneer ek skipbreek ly, wanneer ek in die moeilikheid is, dan is ek tot alles in staat nie. Nee, hy skryf hier, in alle omstandighede het ek geleer om my te behelp. Ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee wanneer dit goed gaan, wanneer dit nie goed gaan nie, wanneer ek lag, wanneer ek huil. So ons maak onsself 'n bietjie arm deur hierdie vers te gebruik soos wat ons 'n selfoonlaaier gebruik. Hierdie vers is bedoel om te sê, leef vanuit die krag van Christus. Leef as kind van God vanuit die krag van Christus in alle omstandighede. Weet dat jy nie vanuit jou eie krag hoef te leef nie, want Christus is jou bron van krag. Bly ingeskakel, mag ek sê, bly gecharge, deur heeltyd vanuit die krag van God te leef en nie jouself te verarm deur net so nou en dan te gryp na God se krag nie. Laat God se krag deur jou vloei. Onthou, ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee. 'n Baie groot dankie aan die Smith Auto Group in Bloemfontein wat die Lewe met 'n Rede bediening help moontlik maak.